Ons lees die oordeenking vir die 12de Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vandag is 'n nuwe begin. Ons teksvers kom uit 2 Samuel 2 vers 1 tot 7. Daar staan: Hierna het Dawid die Here geraadpleeg. Moet ek na 'n stad in Juda toe gaan? Die Here het geantwoord: Ja, gaan. Dawid het gevra: Na watter plek toe moet ek gaan? Toe antwoord die Here: Na Hebron toe. Dawid het toe gegaan, vergesel van sy twee vrouens, Achinoam van Jesreel en Abigail, die weduwee van Nabal die Karmeliet. Hy het ook sy manskappe met hulle gesinne laat saamgaan en hulle het almal in die gebied van Hebron gaan woon. Daar het die burgers van Juda vir Dawid tot hulle koning kom salf. Die Chinese filosoof Lao Tzu skryf: 'n Reis van 1000 myl begin met een enkele tree. Dawid sit sy voete op 'n nuwe pad. Siklag lê verbrand agter hom. Sy verhouding met God is weer nuut. Hy kan weer soos van ouds spontaan met sy God praat. Die gesprek hierbo gee die leser 'n kykie in die verhouding wat Dawid met die Here het. Dawid vra en die Here antwoord, en Dawid gehoorsaam. Hy gee die eerste tree op sy nuwe pad as koning en hy geniet God se seën. In Hebron word Dawid deur die mense van Juda tot hulle koning gesalf, jare nadat Samuel hom as jong seun vir hierdie amp gesalf het. In Pursuing God's Own Heart skryf Jerry Vines dat ons elke keer wanneer God vir ons 'n nuwe opdrag gee, moet vra om opnuut met die krag van die Heilige Gees gevul te word. Hy noem salwing 'a fresh touch for a fresh task. Dus 'n vars aanraking vir 'n vars nuwe taak. Here, raak my elke oggend opnuut deur U Heilige Gees aan vir die taak wat U vir my in gedagte het. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.